Goeiemôre almal, donderdagoggend. Vandag is dit die 9de April, die jaar 2026. 'n Lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. Ons het vandag weer 'n leë bladsy. Wat gaan ons op hierdie bladsy skryf? Ons lewensverhaal. En onthou, ons gaan eendag rekenskap gee voor God. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend wil ek so 'n bietjie gesels oor die verlostes van die Here. Kyk, die Here is die enigste een wat ons kan verlos. Uit situasies, uit moeilike omstandighede en ook wanneer jy in die wêreld was, kom tot bekering, dan verlos hy jou uit daai sondige bestaan. Maar kom ons lees so 'n bietjie hier in God se woord oor wat sê hy oor die verlostes. Nou Psalm 107, die opskrif daar, danklied van die verlostes. Ek gaan so 'n paar verse met ons deel. Loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Dit moet die verlostes van die Here sê wat hy uit die nood verlos het en uit die lande versamel het van die ooste en die weste, van die noorde en van die see af. Hulle het gedwaal in die woestyn op woeste paaie, 'n stad om in te woon het hulle nie gevind nie. Honger ook dors was hulle, hulle siel het in hulle versmag. Toe het hulle die Here aangeroep in hulle benoudheid, uit hulle angste het hy hulle gered. Hy het hulle gelei op die regte pad om te gaan na 'n stad om in te woon. Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders. Want hy het die dorstige siel versadig en die hongerige siel met die goeie vervul. Die wat in die duisternis en doodskaduwee gesit het, gevang en ellende in ysters, omdat hulle wederstrewig was teen die woorde van God en die raad van die Allerhoogste verwerp het. Het hy hulle hart deur moeite verneder, hulle het gestruikel en daar was geen helper nie. Toe het hulle die Here aangeroep in hulle benoudheid, uit hulle angste het hy hulle verlos. Hy het hulle uit die duisternis en doodskaduwee laat uitgaan en hulle bande verbreek. Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders, want hy het die koperdeure verbreek en ystergrendels stukkend geslaan. Die wat dwaase was, vanweë die weg van hulle oortredinge en weens hulle ongeregtigheid gepynig is, het hulle siel het 'n afskuw gehad van elke soort voedsel en hulle het tot by die poorte van die dood gekom. Toe het hulle die Here aangeroep in hulle benoudheid, uit hulle angste het hy hulle verlos. Hy het sy woord uitgestuur dat hy hulle kon gesond maak en hulle uit hulle kuile gered. Vers 43, wie wys is, laat hom let op hierdie dinge en ag gee en laat hulle let op die goedertierenthede van die Here. Halleluja. Sefanja 3 vers 17 sê, die Here jou God is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde, hy juig oor jou met gejubel. Halleluja. Is dit nie wat ons wil hê die Here moet van ons sê nie? Titus 2 vanaf verse 11. Die reddende genade het aan almal verskyn en wat dit beteken, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloën, ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote God en ons verlosser Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns, laat niemand jou verag nie. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie dat ek ook 'n verloste is van U. Here, baie dankie dat U my ook, toe ek in die wêreld was en ek gedink het dat ek oukei is, ek is mos 'n goeie mens, ek sal gered word. Here, het U gekom en my kom verlos uit my denke verander, ek het nuwe denke gekry, 'n nuwe spraak. Here, help elke mens, Here, dat hulle ook kan sê, ek is 'n verloste van die Here. Here, eendag gaan U kom op die wolke om ons te verlos van alle smart en alle pyn. U gaan ons wegruk uit hierdie wêreld uit. Here, nou sien ons uit na daardie dag, sodat ons ook kan jubel en juig in die hemel en sê, ek is 'n verloste van die Here. Halleluja. Here, wees met ieder en elkeen in hierdie dag. Here, seën hulle, wat hulle ook al sal doen, Here, maar dat dit tot U eer sal strek. Amen en amen.